Goeiemôre en baie welkom by ons midweek video boodskap. Dit is die 3 November en vanoggend natuurlik met 'n klomp dinge wat vinnig en skielik op ons afgekom het. Kom die video na u toe terwyl ek en my gesin in isolasie is. En dit keer ons nie om nog steeds hierdie boodskap te laat uitgaan nie. So ons bid regtig vir almal se gesondheid en beskerming. En ons kyk natuurlik weer na Sondag se teks uit 2 Konings 5, en ja, so aktueel so wat ons dit kan kry, is dat God ook vir ons in hierdie tye, in hierdie oomblikke ook dinge sal leer van homself, en ook van wie ons is. Kom ons word 'n paar oomblikke stil, en dan bid ons saam. Here, dankie vir die goedheid en die guns, dankie dat ons weet, U is die een wat ons vashou, ook in hierdie tyd wat dinge so die mekaar en bedreigend is, weet ons toch dat U die Almagtige is. U regeer, U hou vir ons styf vas, ons is in U greep, en niks kan ons van die liefde skei nie. Dankie vir soveel dinge wat ons in die tyd kan beleef, dat U omgee, U liefde, U deernis ook, deur ons na mekaar toe kan vloei. En dit is dat ons mekaar ook gun en bid in hierdie tyd, vir U beskerming en U salwing. Ook as ons met die tekst besig is vandag, dat U jyself ook kenbaar en leerbaar sal maak daaruit, en dat het ons sal voer tot groter gehoorsaamheid en diepe insig, tot eer en verheerliking van U naam. Amen. So ja, soos ek net al gesê het, ons kyk weer na ons tekst van die afgelope Sondag, en ons tekst is natuurlijk 2 Konings 5, en ek het redelike klomp agtergrond Sondag gegee in die preek, oor waar het gepositioneer is, of ek gepraat ook van die landskap van die tekst, en ook die landskap in die tekst, waar het afspeel, en ons sluit aan met die tekst weer, en ons gaan die hele gedeelte lees, tot vers 16, soos Sondag, en dan vra ons vra so bykie weer aan die tekst, so ons lees saam vanaf vers 1. Naaman, die hoof van die leer, van die koning van Aram, was 'n gesiene man, wat die achting van die koning geniet het. Deur hom, het die Heere een oorwinning aan Aram bezorg. Die man is een dapper soldaat, maar hy het melaats geword. Naaman het natuurlijk as kryger ook die volgende gedoen, op een van die strooptogte, die Arameer sy jong dochterkie uit Israel ontvoer, wat Naaman sy vrou sy bediende geword het. Sy het vir die vrou gesê, ach, as meneer net by die profeet in Samaria kan uitkom, dan sal hy vir meneer van sy melaatsheid gesond maak. Naaman het by die koning gekom en hom meegedeel wat die dogtertjie uit Israel gesê het. Gaan gerus, het die koning van Aram gesê. Ek stuur jou met 'n brief na die koning van Israel toe. Hy het vertrek en 342 kg silwer, 68 kg goud en 10 stelle klere met hom saamgevat. Sondag het ons ook nog kyk na die waarde min of meer van hierdie silver en goud, nee, onderskeidelik $20,000 en $60,000 se silver en goud, en natuurlijk hierdie stelle klere, so dit is 'n vrag skatte wat hy saamry. Hy het die brief na die koning van Israel toe gebring, en hy het so gelei: ek het my dienaar Naaman met hierdie brief na jou toe gestuur, wanneer hy by jou uitkom, moet jy hom van sy melaatsheid gesond maak. Toe die koning die brief gelees het, het hy sy klere geskeur en gesê, is ek dan God wat mense laat sterwe of van hulle die lewe gee, dat hierdie man iemand aan my toe stuur om van sy melaatsheid gesond te maak? Dit moet vir julle duidelik wees, hy soek net skore met my. Elisa, die man van God, het te hore gekom dat die koning van Israel sy klere geskeur het, en het 'n boodskap aan die koning gestuur: hoekom het jy klere geskeur? Laat Naaman na my toe kom, so dat ek kan besef dat daar 'n profeet in Israel is. Toe Naaman met sy waanpere daar aankom, het hy stil gehou voor die deur van Elisa se huis. Elisa het 'n boodskap na hom te gestuur: gaan was jou 7 maal in Jordaan, dan sal jy gesond word en rein wees. Naaman het vererg wegrein gesê: ek het daarom gedink hy sou uitkom, gaan staan, die naam van die Here sy God aanroep, dan sy hand heen en weer oor die plek beweeg en so die melaatsheid wegneem. Is die riviere van Damascus, die Abana en die Parpar, nie beter as al die waters van Israel nie? Kan ek my nie daarin was om rein te word nie?
So het hy woedend daar vandaan teruggery. Sy ambtenare het by hom gekom en mooi met hom gepraat. Meneer, as die profeet iets moeiliks van u verwag het, sou hy dit nie gedoen het nie. Hoeveel te meer, nadat hy eenvoudig vir u gesê het, was jou en jy sal rein wees. Hy het toe afgegaan na die Jordaan toe en om 7 keer daarin gebad soos die man van God gesê het. En sy vel het gesond geword soos die van 'n klein seentjie. En hy was weer rein. Hy en sy hele gevolg het teruggegaan na die man van God toe. Daar aangekom, het Naaman voor die man van God gaan staan en gesê, ek weet nou, daar is geen God op die hele aarde nie, behalwe in Israel. Aanvaar asseblief hierdie geskenk van my. Maar, Elisa het gesê, so seker as die Here leef, in wie se diens ek is, ek sal dit nie aanvaar nie. Naaman het by Elisa daarop aangedring met aanvaar, maar hy het bly weier. Goed, kom ons gaan pak so 'n bietjie die vraag uit. Jy sal oplet vandag dat ek die derde en vierde vraag 'n bietjie omruil. Ons het in ons Logos Bybelgesprek, sessies woensdaagoggende en aande, het ons ook begin om die vraag om te ruil so 'n bietjie aan die einde, so ek sal daarby kom. Sal jy so 'n bietjie meer inligting ook natuurlik dan daaroor kry. So ons eerste vraag is wie is God? Kom ons kyk, hoe kan ons sinne begin met God is en dan inligting uit die teks uit kry wat die sin verder kan voltooi. So die eerste ding wat vir ons uitstaan is alreeds in vers 1. Ons lees hoe dat God deur Naaman oorwinnings vir die Aramees bewerk het oor Israel. Jo, met ander woorde, God kan selfs die vyand gebruik om sy mense weer op koers te bring. God kan slegte omstandighede gebruik om ons lesse te leer. Hy regeer en hy bly die Almagtige. God is die God wat almal kan gebruik. Daar's nog so 'n les oor hierdie waarheid oor wie God is. Hy kan almal gebruik. Die tweede rede hoekom ons dit van God kan sê, gaan natuurlik oor dat God gewone terloopse opmerkings gebruik. Die dogtertjie se opmerking aan Naaman se vrou en dit sneeubal natuurlik totdat dit Naaman by Elisa en ook die alledaagse ou riviertjie die Jordaan uitbring. Ons leer ook dat God wonders doen. En die genesing van Naaman se menslik ongeneesbare siekte getuig ook natuurlik hiervan. Volgende wat ons leer oor God is God laat hom nie van struik bring deur mense se wispelturige emosies en misverstande nie. Sondag het ons 'n bietjie meer dringend stil gestaan by hierdie misverstande, nê, van terloopse geloof. Ons het meer intens daarop gefokus. Maar God laat sy plan rotsvas bly. Al lyk dit of al die storms en seisoene en branders getuie dinge die mekaar laat loop vir ons, want dit gebeur nie soos ons dit wil hê nie. Maar God laat sy plan rotsvas bly. Niks sal God van koers af bring nie. Ook nie hierdie pandemie wat ons beleef en die mekaar politieke tyd en stryd in ons land nie. Volgende ding wat ons oor God leer is God laat die waarheid oor wie hy is altyd deurbreek. As alles van ons aksies, as alles van ons menslike aksies afgehang het, sou die hele goue draad oor wie God is, ook, soos ek Sondag gesê het, lost in translation geraak het. Maar God se vuur, sy waarheid sal deurbreek, die waarheid wie hy is. Nou vra ons die mens om vraag, wie is ek, wie is ons? Kom ons kyk 'n bietjie na 'n paar dinge. Ons leer baie van mense. Ons leer hoe mense afhanklik is van God. Ons is as mense op alle terreine afhanklik van God. En ons vergeet dit soms. Ons wil so graag selfstandig wees. Onafhanklik. Maar ons kan nie. Ons kan niks op ons eie reg kry of vermag nie. En die vraag leer ons dat ons ook altyd die eer aan God sal moet gee. Ons is ook God se instrumente. En selfs die kleinste, die onbelangrikste onder ons. Ek het so nog gesê, kindertjies, dogtertjies soos hierdie wat 'n diensmeisie is, se opinie sou nie getel het nie. Maar vir God maak dit saak. Hierdie naamlose dogtertjie in die verhaal
sy inset was net so kardinaal van belang soos die groot profeet Elisa se insette. Elkeen van ons is kosbaar vir God en in ons daaglikse omgang met mense is selfs die terloopse dinge wat ons doen en sê vir God belangrik, want ons is kosbare instrumente in sy hand. Die volgende vraag, wat wil die Here hê moet ek gaan doen? Dis 'n opdragvraag, nee, ons het, soos ek gesê, in ons weeklikse Bybelgesprekke, die laaste twee vrae begin omruil, so vanaf gaan ons dit so 'n bietjie anders dan hanteer, as ons nou eers gesels oor wat is God se wil vir ons. Een van die dinge wat ons leer, is dat God wil hê ons moet volhard, dat ons God se pad moet bly stap, en ook in sy ritme die pad moet stap. Ons is dalk al baie keer, net soos die dogtertjie deur God gebruik, sonder dat ons besef het. So daarom moet ons op ons aksies en ons woorde let. Volgende wat ons hoor oor God se wil, is dat ons hom moet vertrou. Selfs al lyk dinge so terloops of alledaags. Niks is vir God onbelangrik wat ons doen nie. Al lyk dinge alledaags, terloops, alles is vir God belangrik. Nog een ding wat ons leer, is dat ons God se wonders ook moet verwag in die alledaagse, of in die terloopse, nie net in die ekstase nie. Naaman se verwagtinge was hierdie skouspel en groot dramatiese nie, maar God werk buite daardie tipe logika ook. Daarom het ons hom ook verwag in dit wat selfs verveeld en saai voorkom. Nog 'n opdrag wat ons hoor uit hierdie teks uit is om te bely en te getuig. Daar is geen ander God nie. Naaman se belydenis in vers 15 bly uitstaan en bly ook ons opdrag om die waarheid oor wie God is aan ander mense uit te wys. Sy grootheid, sy almag, sy liefde, sy deernis, die dinge wat net God kan doen, moet ons uitwys. So wat in die teks herhaal my? Gewoonlik is dit die eerste ding wat vir 'n mens uitstaan. Natuurlik, ten hierdie tyd naamlose, kredietlose, of terloopse geloof. Dit is seker altyd baie duidelik hoe dit my persoonlik nogal tref en persoonlik in my vertoef. Maar dit bly 'n feit. Ons ken steeds nie die dogtertjie se naam nie. En Elisa stel ook nie belang in die kollig of in selfverryking nie. Alles gaan oor God en oor die fokus op hom. Dit resoneer in my. Sal in my bly resoneer. So lees vir die teks nou uit tyd. Maak nog notas en vra weer die vraag. Mag die Here nog dinge vir jou duidelik laat oopbreek uit hierdie teks. Kom ons bid saam. Here, dankie vir u grootheid en u almag. Dankie dat ons weet dat u ons vashou, dat ons stewig in u greep is. En Here, help ons om te kan begin insien dit wat ons as alledaags beskou, of wat sommer net so terloops gebeur, hoe belangrik dit ook vir u is. Miskien voel ons self ook as mense, soos alledaagse mense, mense wat misgekyk word, mense wat nie groot naam maak, of kollig het, of vreeslike prestasies het nie. Maar dankie dat u ons elkeen gebruik, dat elke van ons belangrik is. En dis nie ons naam wat in geskiedenis hoef te resoneer nie, dis net ons getuienis om te getuig oor wie u is en wat vir u moontlik is. So hou ons vas met hierdie waarheid en help ons om te volhard en in ons volharding in u ritme ons pad te loop, saam met u storie en pas te wees in hierdie wêreld. Dankie dat ons dit in Jesus se grootte naam kan vra. Amen. En terwyl jy na hierdie video geluister het, of vir die opname, wil ek ook al met vir u sê, onthou Sondag gaan ons erediens steeds voort. Ons het al die veiligheidsmaatreëls weer in plek en ek wil die herinner asseblief, help vir ons om verantwoordelik te bly. Hou jou masker ook op tydens enige bijeenkoms of erediens wat ons hou by die gemeentesentrum. Dis ter wille van elkeen se beskerming en se veiligheid. Ons wil dit bly motiveer. Maar mag die Here vir die elkeen seën, vir die omvou en vir die bewaar ook met krag en sekerheid dat hy oor ons elkeen besorg is ook in hierdie tyd. 'n Lekker dag en week vir u verder. Amen.